sy die oë. Here, U is 'n liefdevolle God. Daar's nie 'n einde aan U liefde nie. U genade is so groot, Here, ons verstand kan dit nie verstaan nie. Maar dankie, Here, dat dit nie oor ons gaan nie. Dat dit gaan oor 'n mens se gevoel of 'n mens se gedagtes of 'n mens se opinie nie. Waar U sê in U woord, Here, dat U met ons is, dat U by ons is. Nog voor ons nog geskape was in ons moeder skoot, het U ons al geken by ons naam. Here, U ken elkeen van ons op ons naam. U het 'n plan met elkeen van ons. Maar Here, het ons ook elkeen onvoorwaardelik lief. Dankie Here vir so groot genade. Dankie dat U 'n liefdevolle God is. Dankie dat U met ons is. Ons is baie lief vir U. Amen. Dankie dat julle in plekke inneem. Net vir Jono, dankie sê, hulle was in Durban gewees en hy en sy gesin is siek. So hulle het sien hy 'n paar keer so gemaak, hy het gehoes, hy het nie 'n trekkie of iets wat hy soos 'n rockstar het nie. Maar ja, hulle het gelukkig aan die kant van die sneeu geëindig voor die sneeu vasgevang is. Ek wil met hulle saam sê, as jy vanoggend by die kerk is en jy kon 'n credit gekry het om hemel toe te gaan, het jy 'n credit vanoggend. Want regtig, dis 'n lang naweek, 'n skoolvakansie, Bokke het 11:00 gespeel en is koud. So ek dink regtig jy kan vir jouself net sê, well done, ek is hier. Julle kan hande opklap as julle wil. As jy vandag vir die eerste keer by ons gemeente is, wil ek vir jou sê, baie welkom. Ons hoop regtig julle gaan die diens saam met ons geniet, ontspan, wees rustig. Kom na die tyd voor, ek en Herman, my collega's, julle graag wil ontmoet. Ek gaan nie vir jou vraag die Heidelbergse katechisme uit, ek wil net graag jou ontmoet en jou naam leer ken en net vir jou baie welkom sê. So, as jy die eerste keer by ons gemeente is, kom maak gerus 'n draai. Dan, as jy belangstel om meer van die gemeente te weet of jy wil 'n lidmaat word van Rymse gemeente, dan kan ons 'n geleentheid wat ons die 20ste Oktober het, van 10:30 tot 12:30, dis belangrik dat jy registreer dat ons weet vir wie ons moet voorberei. So agter by die infodesk, dis al heel agter, is al 'n tafel, jy kan net na die tyd daar registreer. Dan ons 'n retreat by Origins Retreat, donderdag die 17 Oktober. Dis 'n geleentheid wat jy gaan bied om in stilte en refleksie tyd met God te spandeer. Jy moet direk registreer by Origins Retreat en die plek is beperk, so jy moet so gou as moontlik as jy kan bespreek. As jy nie wil weet hoe, kan jy agterop net by die infodesk gaan hoor, hulle sê help daar of kontak vir Wendy. Dan ook, ons het elke laaste Sondag van die maand ons 'n kindertoewyding. Met kindertoewyding kom die ouers vorentoe en hulle maak 'n belofte aan God. Maar ons gemeente glo in bekeringsdoop of groot doop soos mense kan noem, waar iemand op grond van hulle eie keuse voor ander mense erken dat God hulle God is. En dan het ons die doopgeleentheid wat dan 'n teken is van dit. Daar is die 6de Oktober in die erediens so geleentheid. Ek hoop vir die mense part, ons het hom met doopbad kan warm maak, so het gaan nie so koud wees nie. My vorige collega Rudolf, ons het een keer by huis in, die, ek denk het was die 6de Mei of iets, toe is het 10 keer kouder as het vandag is, en als 23 mense wat ons met doop, en ek begin slank in die swembad en loop, en toe ek hier is, toe skiet hy 'n preek af, oor een of ander iets, laat ek nader aan my onderlyf raak dood, alles raak dood, ek begin so te gaan, ek dag, ek gaan nou in tale praat, maar ek dink dit gaan mooie tale wees, so Rudolf, cut it en klim in, maar daai dag was gewoon amazing gewees, as die mense so onder die water gaan, en kom uit, dan maak ek so, dis of hulle soos in die dood was, en dan kom hulle weer lewendig, wat eintlik die waarheid is, dan word hulle weer lewendig, so ons is besig, met 'n proses om dieper te gaan met die Here, en ons gebruik 12 fundamentele bouwblokke om as volgelinge van Jesus geestelik te groei. Dis belangrik dat ons hierdie regte teologie kry, daar's so baie opinies daar buite, maar saam met die bouwblokke het ons 'n weeklikse, of ekskuus, 'n daaglikse Bybelstudie, wat die tema van die week vasvat, en daai Bybelstudie geef ons 'n meer dieper agtergrond van wat ons op Sondag preek. Dis 'n aanvulling op Sondag. So as jy nog nie die 12 weke begeleidingsdokument gekry het nie, of die gids gekry het nie, ons het dit klaar uitgestuur, gaan na die tyd na die infodesk toe, ons sal daar vir jou net op ons WhatsApp groet sit, dan kry ook alles van die gemeente, al die inligting, en dan kan jy so kry, ons het klaar die 12 weke uitgegee, ons is nou al in week 2, ons in die eerste week het ek begin om te praat oor wat is jou beeld van God. Dit is baie belangrik, dat dis die fondasie waar jy begin is, hoe sien jy God? En die tweede week, verlede week, het Stefan gepreek, hy verjaar vandag, as jy vir hom geluk wil sê, hy is op verlof, so moet hom nie soek nie, want jy gaan lang soek.
Die tweede week het hy gepraat oor hoe sien God jou. So as jy daai preke gemis het, gaan gerus op ons YouTube channel of gaan op ons Facebook, jy kan die preke daar kyk. Nou as jy vandag eerste keer by ons kuier, wil ek vir jou om verskoning vra, want ek preek vandag oor sonde. So dis nie 'n maklike tema vir jou eerste een nie, maar sonde is 'n realiteit. En partykeer wil ons net verby dit gaan gou vinnig en ons wil nie regtig oor dit praat nie. So ons tema hierdie week is my gebrokenheid en ek het God nodig. Nou my pa het altyd vir my en my broer 'n klomp stories vertel of baie goed vertel. Baie wat sy opinie of in sy kop wat ek dink nie waar was nie en baie wat wollaar stories gewees. Byvoorbeeld hy het vir ons gesê dat Queen se liedjie I Want to Break Free, die solo wat hy met die kitaar speel, is so goed want hy moet 'n R1 minstuk as 'n piek gebruik om te speel. En ek het dit vir almal vertel, tot hulle laatste week vir my gesê het, maar hoe kan dit wees? Hy is dan in Engeland, waar gaan hy R1 minste kry? Ok, jok, het was my verlede week, het was lang terug, ek was my so stupid nie. Ek kom van die Oosrand af. Graad 1 trek ons Komatie Poort toe. En ons eerste dag staan ons daar en hy wys vir ons deur onder, is al bome waarna boltong groei. En ek en my broer kyk sy eerst om ons hartloop, volspoed. En ek het al vir julle gesê, die verskil tussen my volspoed en draf is my gezichtsuitdrukking. So my broer is so stikkie voor, maar ons het sake, ons gaan boltong pluk. Net ons by die bome kom te sien, ons is pele wat aan die boom hang. Wat 'n teleurstelling. Toe ek bly ek het tweede gekom, ek dink my broer het al haap gevat. Nou daar's twee goed wat uitstaan van Komatie Poort. Een, dis baie warm en twee, daar's baie slange. Dis so warm, die hond jag die kat, maar hulle albei stap. Dis so warm, die voels vaar die lig uit, dan is hy klaar gebraai. Jy hoef nie eers 'n plan te maak daarmee. En my pa vertel vir ons, die ergste slang is 'n luislang. So 'n luislang, sê hy, lê in 'n boom vir jou en wag. En as jy onder deur die boom loop, dan val hy bo op jou en dan gryp hy jou. En dan druk hy jou, maar dan maak hy sy kop die hele tyd so vir hy hypnotiseer jou. Laat jy gaan. En as jy gaan, dan lek hy jou nat en dan sluk hy jou in. Dit is wat my pa nou vir ons vertel. So ek het nie onder deur 'n boom geloop en as ek gedoen het, het ek so geloop die hele tyd van wat gaan gebeur, wat gaan gebeur. Julle sal my nie glo nie, ons het nie 'n maand in Komatie Poort gebly nie. Toe kom die buurman een oggend ingaan en hy sê vir my pa en kom help, 'n luislang het 'n hond ingesluk. So die volgende foto's is bietjie sensitief vir sensitiewe kykers, maar ek bring dit om te sê dat ek nie 'n wollaar storie vertel het nie. Die hond wat die slang ingesluk het, was so groot soos my boetie geweest, hy was omtrent 4 jaar oud geweest en die slang kon nie weggekom het nie, want die hond is in sy hok vasgemaak. So die slang lê met sy ketting van die hond wat uitsteek. En my pa het by die spoorweg gewerk, so hy belde sy vriend wat by die spoorweg polisie is. Daar is so iets gewees, want het was toe nog Lorenzo Marx gewees, so die ouens op die trein het deurgekom. En om Fanny kom maar aan, hy stop met sy bike, hy klim af, haal sy pistool uit en hy skiet die slang, sonder om enige vraag te vra. En die slang spoeg die hond uit, en die slang was omtrent, daar kan jy sien omtrent, ek dis nou hierdie handfoto's, omtrent die slang was langer as 2 meter gewees. So van daar af het ek hierdie ongelooflike erg vrees vir slang. Jy kan my afval daai nou droom die mense van die goed. Maar ek wou net gewys het ek jok nie. Wat nog erger gemaak het, ons ander buurvrou staan daar met haar sigaret, krullers in die hare en so staan die Stinie en sy sê vir my en my broer, julle twee kan lucky wees. Hy kon een van die kenners gevat het. En van daar af is ek so bang vir 'n slang. Nou dan dink net op 'n fliek is alles in my trek so saam. So in die week, iemand stuur vir my klomp WhatsApps deur en ek luister na 'n praatjie van pastoor Des. En hy vertel van hierdie ouetjie wat so graag 'n luislang wil hê as 'n troeteldier. En hy hou aan en aan en aan by sy ouers. En op einde koop hulle vir hom die luislang. En hy het in sy kamer en hy het hom so glaskas en dan elke dag kyk hy na hom en later haal hy hom uit en dan stuur hom terug en dan later vir 'n bietjie langer. En op die einde is hierdie luislang so mak dat hy saam met die ouetjie slaap in sy bed. En elke oggend as hulle in die kamer kom die ouers, dan lê die luislang uitgestrek langs die seentjie. En hulle is so bly, daar kom vriende kuier en hulle vertel van hoe mak die slang is. En een ou raak hysteries. Hy sê onmiddellik ontslaa raak van die slang. Want wat die slang doen is, hy meet hom langs die seel. En die dag as hy net so lank is as hy, gaan hom aanval. Dan gaan hom insluk. Ek sien Herman vind dit die snaakse van alles, dit is net 'n joke gewees. Dis wat pastoor Des gesê het, so. En hulle raak toe ontslaaf van die slang. Maar wat pastoor Des toe sê is, dis presies hoe sonde is. Ons kyk na sonde deur 'n venster
of ons kyk na sonde op die TV, of in iemand anders sinne, dit is al ver in 'n kas. En eendag dan besluit ons, hoorie, maar ons wil hierdie sonde nader in ons bring, ons bring dit in ons persoonlike lewe in. En dan vat jy dalk net, jy raak bietjie gemakliker, jy vat dalk net een slukkie, of jy gaan dobbel net een keer, of jy gaan skinder net een keer saam met die mense, en jy raak naderhand so gemaklik, dat jy het nog nader in jou trek, en naderhand lê die sonde hier langs jou. En jy begin dink, maar hoorie, hierdie is nie so erg, ek weet nie hoekom ander mense sê, hierdie is so bad nie, ek is in beheer van hierdie sonde. En daar gaan 'n dag kom waar hierdie sonde groter as jy is. En daar gaan 'n dag kom wat jy nie meer kan nee sê nie. En wat jy nie jou lewe meer gaan kan beheer nie. En daar gaan die sonde jou insluk. Jesus sê in Johannes 8, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Vriende, jy kan nie, as jy op 'n plek kom en jy sê, maar ek kan nie ophou nie, ek kan dit nie los, jy dit beheer my liggaam. Of wat affekteer jou familie, dan jy slaaf geword van die sonde. En pas so, baie keer denk jy, ach maar, dis nie so erg nie, ek is in beheer, dit gaan okay wees. Pas op, die sonde gaan jou insluk. Het laat my denk in Genesis 3 met Adam en Eva. Hulle is in die prachtige tuin saam met 'n onvoorwaardelike, liefdevolle God. En elke aand kom God in die skemer en dan stap hy saam met hulle in die tuin. Hulle kan nie wag om hom te sien nie. En hulle het alles wat hulle nodig het om 'n goeie lewe te leef, 'n gelukkige lewe. En toe kom die duivel op die toneel. En wat weer eens my uitstaan en bevestig is, hy kon enige vorm gevat het van enige dier of enige iets, maar hy kom in die vorm van 'n slang. En die slang sê vir hulle, sy strategie teen die mensdom is om te sê, maar weet jy wat, God is nie werklik so goed nie. Hy bevraagteken God se goedheid. En hy sê vir hulle, hoorie, maar julle kan nie vir God vertrou nie, God weerhou die waarheid van julle af. En hy oortuig hulle dat dit nie so erg gaan wees as hulle net een van hierdie vrugte eet. Toe sê die slang vir hulle, julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat as julle oë sal oopgaan die dag, as julle van daardie boom eet, en dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Hulle val vir hierdie leuen, en hulle begin te eet, want hulle voel, maar ons wil ook die waarheid ken, ons wil die waarheid sien. Maar omrede hulle beeld en verander, omrede hulle nou glo dat hulle nie vir God kan vertrou nie, dat God nie 'n goeie God is nie, verander alles. Want die volgende keer toe God kom om saam met hulle te stap, toe kruip hulle vir hom weg. Want toe is hulle beeld van God, God is nie meer 'n goeie God nie, God is 'n God wat ons voor moet wegkruip. Hulle het hulle vrymoedigheid verloor om na God toe te gaan. En van die sondeval af, is daar skeiding tussen God en die mens. En hierdie skeiding is die sonde wat in ons lewens is. Hoor wat skryf Paulus in Romeine 5. Verder nog dit, deur die een mens het die sonde in die wêreld gekom, en deur die sonde die dood, en so die dood tot al die mense deurgedring, omdat almal gesondig het. Vriende, jy het gesondig, jy is besig om te sondig, en jy gaan nog sondig. Ons almal is gebroke en God nodig. Niemand van ons kan sê, ek het nie sonde nie. Niemand kan vir my sê, Jan, maar ek het net hierdie kleinerige sonnetjies. Ek is nie soos ou wat moord pleeg nie. Sonde is sonde, daar is nie so iets soos 'n groot sonde of 'n klein sonde nie. Ek het groot geword in die kerk om te sê, solank jy net nie rook of dans nie, is jy alright. Want dis die ergste sonde wat daar is. Ons is baie maklik om sekere mense of sekere goed uit te wys en te sê, maar hierdie sonde is erg, of hierdie mense wat so leef, gaan hel toe. Maar die feit dat jy oordeel, is ook sonde. So sonde is sonde, ons almal het sonde. En ek en jy moet besef dat ons redding nodig het. As gevolg van Adam, is ons almal in sonde gebore, en ons is bestem om te sterf vir ons sonde. Dan gaan Paulus verder in vers 17. Die oortreding van een mens het die dood die heerskappy begin gee, oor die oortreding van een mens het die dood begin heerskappy voer deur hierdie een mens. Maar deur die een hoofletter, Jesus Christus, is veel meer bereik. Die wat die oorvloed van genade en die vryspraak as gawe ontvang het, sal lewe en die heerskappy voer. Sonder Jesus is elkeen van ons ewig dood. Vriende, Jesus het 'n baie duur prys betaal in ons plek. As sonde nie so erg was nie, hoef Jesus nie te gesterf het nie. Vooral nie op die manier wat hy gesterf het nie. Gelukkig het God ons nie gelos nie. Gelukkig is God 'n genadige God wat Jesus gestuur het om ons vry te spreek.
Jesus het gekom en hy daai skeiding gebreek tussen God en mens. Jesus het weer daai deur kom oopmaak, dat ons met vrymoedigheid na die Vader toe kan gaan. Vriende, dis hoekom ek so krities is, en ek gaan aanhou daarop hamer, dat jou beeld van God moet reg wees. Want as jou beeld van God is, dat hy nie 'n liefdevolle God is nie. Kom ons so, whatever jou beeld van God is, beïnvloed hoe jou verhouding met hom gaan wees, dit beïnvloed hoe jy oor jouself dink, dit beïnvloed hoe jy teenoor ander mense optree, dit beïnvloed ook hoe die sonde in jou lewe gaan hanteer. So ek wil vanoggend weer eens beklemtoon dat God is 'n God van liefde. In 1 Johannes sê Johannes dat God is liefde. Dis in sy wese, dis wie hy is. Hy kan nie anders doen nie om jou lief te hê nie. Hy het jou onvoorwaardelik lief. En ons kan vertrou dat God 'n goeie, liefdevolle God is. En hierdie is belangrik. God is nie net lief vir ons as ons gedrag dit regverdig nie. Mense sê altyd, maar ek moet net 'n goeie mens word, dan sal God my lief hê. Ek moet net reg leef. Jy gaan dit nie reg kry nie. Jy gaan foute maak. Maar ten spyte van jou foute, is God nog steeds lief vir jou. Paulus verklaar hierdie diep liefde van God, hierdie ongewone, onvoorwaardelike liefde, in vers 6 en 8 van Romeine 5. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir die goddeloses gesterwe. Een mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir regverdig nie. Ja, toch, vir goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterf. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Jesus het nie net vir die regverdiges gesterf nie. Jesus het net vir goeie mense gesterf nie. Jesus het net vir die Jode, vir sy eie mense gesterf nie. Jesus het ook gesterf vir diegene wat hom haat, vir sy vyande. Hy het gesterf vir goddeloos as die slegste van slegste. Hy het gesterf vir mense wat God se naam onheilig, wat niks met hom te doen wil hê nie. Basies het God vir Jesus vir almal gesterf. Hy het ook vir my en jou gesterf. En daardeur is ek en jy vrygespreek van ons sonde. Maar wat God se liefde vir my nog meer ongelooflik maak is dat ons word vrygespreek van ons sonde, maar dan maak hy ons ook deel van sy familie. God noem ons sy kinders. Johannes skryf daar in 1 Johannes 3. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Deur sy liefde het God ons in sy familie ingebring. Deur Jesus se dood is ons nou elkeen seuns en dogters van God. God se liefde is so groot dat ek en jy kan hom nou Vader noem. Dis nie 'n God wat ver is nie. Dis nie 'n God vir wie jy moet wegkruip nie. Dis 'n God vir wie jy kan sê Vader. Dis ook nie die prentjie wat jy het van jou Vader op aarde nie. Dis heeltemal 'n ander Vader. En die Bybel maak vir ons duidelik wie God is. As jy deur die evangelies lees, sien jy dat Jesus voortdurend hartverskeurend was oor die mense se idees en beelde van sy Vader. Dit wat die fariseërs vir die mense geleer het. En hy vertel vir hulle hierdie mooi verhaal in Lukas 15 om te vertel van 'n verhouding tussen 'n pa en 'n seun. Ek lees dit vir ons aan Lukas 15 van vers 11 af. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat twee seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van my besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nou net hier, dit is die grootste vernedering vir 'n Jood gewees, as jou kind het gesê, want eintlik, dit sal vir jou ook wees, sê jou kind, ek wens jy was dood, so gee my net my helfte. Ons kinders het so ding in ons huis het al goed begin klim. Daai tafel is myne, daai stoel is myne, ek weet nie daai nie, hulle kan dit maar kry. So die preek is nie vir hulle nie, ek net saai dit nou. As jy mikrofoon het, kan jy baie goed sê. Nie lang daarna nie, het die jongste seun alles tot geld gemaak en van sy ouer huis al weggetrek na ver land toe. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom. En ook hy het begin gebrek ly. Hy het sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens hy kon sy honger stil met die pele wat vir die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Jode glo dat 'n vark onheilig is, onrein is. So dis die mees embarrassing plek waar hierdie seun kan sit, is tussen die varke.
Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners, en hy het allemaal oorgenoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners, en hy het sonder versuim na sy pa toe teruggaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien, en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom toe gemoed, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Hy bely dit teenoor sy pa. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere die beste en trek het vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en feesvier. Hierdie seun vir my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feesvier. Dan was twee goed wat vir my uitstaan toe ek voorberei het in hierdie verhaal. Eerstens, ons moet erken en bely as ons gesondig het. Die seun het tot inkeer gekom en besef maar, ek het gesondig. Maar hy moes iets doen, hy moes teruggegaan het na sy pa toe. Het help nie, hy het daar bly sit nie. En toe hy teruggaan na sy pa toe, toe sê hy vir sy pa, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Vriende, ons allemaal het sonde in ons levens. En net soos die verlore seun het, hierdie sonde gaan later 'n groot invloed of impak in jou lewe hê. My pa was 'n great mens, ek weet dit klink altyd of ek hom sleg sê, maar my pa was 'n volle alkoholist gewees, volslaa alkoholist gewees, functioning alkoholist. So in die begin was net bietjie hier by 'n kuier, daar by 'n braai, hier dit, en toe begin het meer raak, en toe het erger, en op die einde van sy lewe, hy het altyd gesê, maar ek het nie 'n probleem nie, dis alright, ek is okay. En ek kan het nou een keer net voor sy dood, ek net daar gaan keier, en my pa het gekom en hy het soos 'n bierglas gevat, en hom vol skoon whisky gegooi, en hy kon nie glas vas en hy het so gestaan, en terwyl ek die bottel so voor hom in die wasbak uitgooi, sê ek vir my, jy het 'n probleem, ek gaan nou my ma en allemaal vat in ons ry, en hy sê, maar ek het nie 'n probleem nie, ek wil nog net hierdie een glas ding, as ek alright wees. Ek ding begin al klein, die Bybel sê nie om te drink is verkeerd nie, die Bybel sê as jy te veel drink is verkeerd, die Bybel sê vir jou dat daar is 'n gevaar, daar is nagevolge van sonde. Sonde gaan jy nie hel te laat gaan nie, want jy het vir Jesus, maar sonde het 'n invloed op jou lewe. Sonde ding is jou lewe op, amper sondig ek nou met 'n ander woord. Sonde is 'n realiteit in elkeen van ons lewe. En jy kan nou dink is nie so erg nie, maar sonde gaan jou enig inslik. En ek en jy moet vergifnis vra vir ons sonde. Johannes skryf in 1 Johannes 1 vers 8, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. Elkeen van ons gesondig, elkeen van ons moet dit ergens erken. Iets wat my baie help met sonde is, waarmee ek struggle in my lewe is, dat as ek met iemand daar praat, so ek is al meer as 14 jaar deel van 'n mannegroep, en as 'n groep ouens ons mekaar kom, ons mekaar, ons lewens te mekaar deel, living life deeply together, en waar ons mekaar ondersteun, en die feit dat ek deel kan wees, en hardop kan sê, maar hier is waarmee ek struggle, help my om daarmee te deel, want anders is dit die hele tyd in my kop, en ek justify eintlik net alles wat ek doen. En het, as ek het wegsteek, raak het vir my moeiliker om daaraan te werk. As ek het wegsteek, raak het vir my moeiliker om na God toe te gaan, want is amper of ek van God al wegkry. Maar as ek tussen vriende kan wees, mense wat ek vertrou, en ek kan dit met hulle deel, en hulle kan my ondersteun, maar ook belangrik, hulle kan my accountable hou. En sê, Jan, ons verstaan jy sukkel hiermee, maar kom ons ondersteun jou. Hoe gaan dit met hierdie ding waarmee jy sukkel? Ek oordeel jy nie vir dit nie, maar ek wil jou graag daarmee ondersteun. Baie belangrik net wees, as jy met iemand gaan praat, praat ek met iemand wat jy vertrou. Dis soos die drie dominees wat op 'n bootcruise gaan, vir 'n week, en hulle ken mekaar eindelijk, hulle is in dieselfde ring of wijk, of wat ook al mense dit noem, en na 'n week begin hulle goeie vriende raak, en op 'n stadium sit hulle so, en hulle begin hulle sondes in mekaar bely, en die eerste hou sê, ek het 'n probleem, ek kan nie ophou dobbel nie. Die tweede hou sê, weet jy wat,
ek begin wijn drink, dan kan ek nie ophou nie. En die derde sê, weet jy, my grootste sonde is, ek kan nie geheim hou nie. So besluit vir wie jy, teenoor wie jy gaan bely. Die tweede ding wat vir my uitstaan in die gelykenis, as jy jou sonde bely, gee dit vir die vrymoedigheid om weer na God toe te gaan. Jesus vertel die gelykenis van die verlore seun om ons help om te sien die, hoe goed en liefdevol en vol genade en die vrygewigheid van sy vader is. Die ware beeld van God is dat hy 'n liefdevolle vader is, na wie jy toe kan gaan met vrymoedigheid, al het jy gesondig. Die seun het gesondig, maar die sonde het nie sy identiteit weggevat nie. Hy het nog steeds die vader se seun gebly. Al sondig ek en jy, jou identiteit is, jy is 'n geliefde kind van God. Maar daai sonde het effek, daai sonde vat beheer, daai sonde kan met jou heeltemal weghardloop, dit kan jou wegdryf van God af op die einde ook. Maar hy onthou sy pa's goed, dat hy tot goed is vir sy dagloners, en hy die vrymoedigheid om terug te gaan. So ek wil weer vir jou sê, as jou beeld van God nie reg is nie, dis belangrik, dis waar alles begin. Want jou beeld vorm jou verhouding van God. Vooral hoe jy dink hoe hy gaan reageer wanneer jy misluk of 'n fout maak of sondig. As jy nie elke raad 'n beeld van God het nie, of hoe hy jou sien nie, gaan jy nie vrymoedigheid hê. Jy gaan nie terug gaan, het gaan jou verhinder om terug te gaan na God toe. Ek uitnooi om hierdie week 'n oomblik te vat en te gaan stil word. En net te sit en vir God te vra, vra die Heilige Gees om jou te help om die regte beeld van God te sien. As daar sekere onsekerhede of gebroke plekke in jou hart is, wat 'n invloed het, dat jy nie God se liefde kan ervaar nie, vra die Heilige Gees om jou te help daarmee. Skryf jou gedagtes neer wat by jou opkom, maar sit op 'n plek en skryf ook jou sonde neer. Mediteer oor die woord, oor die waarheid van God se karakter, hoe lief hy jou het. Sit 'n rukkie saam met hom, in daardie ruimte, en vra hom om jou te help, om 'n meer akkurate siening van hom te hê. Bely jou sonde aan hom en vra hom vergifnis vir jou sonde. Want my gebed is dat jy die waarheid begin sien van wie God is en hoe hy jou sien. En jy sal vrees om met hom te gaan praat. Nooi hom in jou gemors in. Vertel hom van jou twyfels. Vertel hom van die goed waarmee jy struggle. God weet dit. Iemand vra vir my, Jan, hoekom moet ek bid? Die Here weet mos al klaar alles wat ek dink of wat in my kop aangaan. Die rede hoekom ons bid is, Trevor Hudson het een keer vir my goed gesê, die rede hoekom ons bid is, sy dogter moes vir 'n groot operasie gaan. En sy kom na 'n preek na hom toe en sy sê vir hom, ek is bang, ek is regtig bang. Het sy vir hom nuwe inligting gegee? Nee. Maar wat sy gedoen het is, hulle verhouding as pa en dogter is saam, om te sê, maar pa, ek is bang. Wees in my. As jy bid, gee nie vir God nuwe inligting nie. God weet dit klaar. Maar dit bring julle nader mekaar. Dit bou julle verhouding. Selfs al kom jy om te sê, ek het iets verkeerd gedoen. Ek het gefaal. Ek sukkel al weer met hierdie ding. Want jou identiteit bly dieselfde. Ons moet op 'n plek kom en sê, my Here, vergewe my. Die Here geniet dit om saam met jou tyd te spandeer. Gebruik daai tyd. Vader wat glimlag en sê, ek is lief vir jou. Nie wat jy gedoen het nie. Jy moet jy goeie mens is nie. As gevolg van my seun Jesus. Dankie vir u genade. Dankie vir u liefde. Dankie Here dat ons enige tyd, enige plek na u toe kan kom. Ek bid Here dat u die Heilige Gees ons hierdie week weer sal herinner van u liefde en u genade. Dat ons die vrymoedigheid kan hê om na u terug te kom. Dat ons saam met u kan sit en gesels sê, Here, ek sukkel met hierdie. Ontvang die seën van julle maatskappy, die liefde van God die Vader en die genade van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees.